Dit was het toernooi wat in die wildste verwachtingen oortref het. In die afgelopen week was het weer een ongelooflijke halfeind oorwinning van Duitsland oor Brazilië met 7-1. Dit het die wereld aan die gons gehad. Maar nou kyk ons vorentoe na een wereldbeker eindstryd tussen Argentinië en Duitsland. Het is nie net een wedstrijd tussen twee groot sokkerlande nie, maar dis ook twee continente wat as het ware tegen mekaar speel. Daarvoor het ek hier saam met my Gert van de Westhuizen en Christo Boegner. Manne, Gert, Duitsland lyk soos 'n tsunami aan die rol, kan hy gekeer word? So Pieter, ja, hulle het baie goed gelyk teen Brazilië, maar ek dink ons moet ook net onthou dat Brazilië baie swak was. Vooral Brazilië se verdediging het veel te wens oorgelaat. Dit naans gelyk of die Duitsers al verleef was oor hulle sover gewen het. Hulle wou nie nog doele aanteken nie. Maar ek moet sê hulle het indrukwekkend gelyk. Gee hulle 'n halwe kans en hulle gebruik hom. Christo, die ander span Argentinië, ons het al van tevore daaroor gepraat. Hulle het amper deur geskraap deur die toernooi, oorwinnings met een doele en so meer en toe ook selfs die halfeindronde wat hulle op strafdoele gewen het op die ou einde. Het hulle momentum agter hulle in die eindstryd in en is dit nodig? Dit was 'n baie verveliger wedstryd as die ander halfeind, hè? Ja, baie keer kry in die geval dat 'n span wat so half ongemerk in 'n eindstryd kom, wen dalk ook die toernooi, jy weet. Ek dink aan die een kant, ek bedoel die Duitsers het nou die situasie waar wat gaan ons nou weer doen om op daai selfe hoogtepunt te kan bly? Waar in 'n toernooi soos hierdie dink ek baie keer is dit goeie verdediging wat vir jou toernooie wen en so. En dit is wat dalk in Argentinië se guns kan tel. Hulle gaan beslis nie so swak verdedig soos wat die Brasiliane gedoen het nie. Hulle speel wat amper bekende toestande is vir hulle, alhoewel die Duitsers nou ook deur die toernooi nou al goed vertroud is met wat daar aangaan. Maar ek dink die Argentyne sal seker so stilweg hulle self 'n goeie kans wil gee. Gert, kom ons kyk na sleutelspelers in hierdie wedstryd. Eerstens by Argentinië, uiteraard Lionel Messi is die een man na wie almal kyk, maar hy het nou verwys na die verdediging wat gaan moet goed wees en hulle verdediging was juist so goed in daai wedstryd teen Nederland wat toe nou 0-0 geëindig het. Is hulle verdedigers dalk ook 'n sleutel aspek in hierdie wedstryd? Jy weet wat my baie beïndruk het in daai wedstryd teen Nederland was Javier Mascherano, ek weet nie of ek dit reg uitspreek nie, Mascherano wat eerder die duikslag op Arjen Robben in die 90ste minuut van normale tyd, dit in die Argentynse doelgebied, dit was eenvoudig skitterend. Robben was op die punt om 'n doel aan te teken. Die man het hom, het sy, kom ons praat nou maar die Engelse term, sy tackle ingesit, wetende seker dat Robben 'n man is wat daarvan hou om te duik en bietjie toneel te speel, maar hy het dit so skitterend gedoen, dat hy die bal voor Robben se voete weggekry het, sonder om Robben te raak. Dit was vir my regtig, dit meer as enigiets anders het vir my die Argentyne deurgetrek in daai wedstryd. En dan moet 'n mens natuurlik ook Gonzalo Higuain weggooi nie. En as jy kyk na Sergio Romero, hulle doelwagters se goeie keerwerk in die strafdoelstryd, ek meen, dan lyk hulle dan is daar dalk hulle steen dalk swaar op Messi, maar daar is lyk my daarom daar is meer as net Messi in daai span. Ja, en as jy oor Duitsland moet praat, ek meen, ons weet hulle is 'n goed gebalanseerde span. Ons het al oor Manuel Neuer, hulle doelwagter gepraat, maar daar is ook Mesut Özil, Toni Kroos, ek dink Sami Khedira van die manne wat jong spelers by die vorige wêreldbeker was en regtig nou tot hulle reg kom. Ja, kyk, dit was die Duitsers het by die vorige wêreldbeker met die jong span eintlik baie goed gedoen. Niemand het toe verwag hulle gaan die beker wen nie, maar ek dink daai ouens het broodnodige ervaring opgedoen. Thomas Müller wat nou al ek dink 5 doele hierdie toernooi aangeteken het, 5 in die vorige toernooi. Hy's 24 jaar oud, hy 10 wêreldbeker doele. En nou word net meer van hom verwag en as jy nou so af en toe kan jy die ou veteraan Miroslav Klose opstuur wat nou al 16 wêreldbeker doele het, 'n rekord in die wêreldbeker geskiedenis. So dis 'n baie goed gebalanseerde span. Hulle spangees lyk vir my baie goed. Hulle speel baie goed as 'n span saam. En ek dink dit gaan alles in hulle guns stel. Christo, net so vinnig oor die gasheerland, asof dit nie erg genoeg is dat hulle moet sluk aan hulle skandes van vroeër die week nie, moet hulle nou in 'n wedstrijd om die derde plek gaan speel. Ja, wel dit is 'n wedstrijd wat natuurlik absoluut al en heeltemal half onsinnig voel en so, en ek dink nie enig van daai twee spanne wil in daai wedstrijd speel nie. En ek dink wat dit nog vir die Brasiliane erger maak is dat hulle nou moet gaan sit in die stadion en kyk hoe Argentinië na eindstryd speel. Alhoewel ek gesien het Neymar sê dat hy gaan byvoorbeeld die Argentyne ondersteun in die eindstryd. Nou ja, ek weet nou nie of sy landgenote dieselfde gaan voel nie. Maar nou ja, nee, daai wedstryd vir die derde en die vierde plek kan maar net sowel geskraap word. Dit is seker maar net om geld te maak en nog inkomste te genereer, maar ek dink nie
dit beteken vir enige van die twee spanne iets nie. Een goeie vraag sal eindelijk wees, kan wie derde geëindig in 2010? Jy sien. Ja, niemand kan my onthou, ek onthou Kroasie het in 98 derde geëindig, maar met die rest vraag ek sal nie vir jou kan sê wie derde geëindig. Ja, nee, werkelijk sinneloos. Ja, ek dink is eindelijk meer een straf vir een span, weet ek bedoel, dit moet absoluut hel vir die twee spanne wees om nou te dink, wel, nou moet ons nou nog aan die wedstrijd gaan speel. Ja, nou kom ons, kyk net weer na die eindstrijd. Christo, geen span vanuit Europa het al ooit in Suid-Amerika die wereldbeker gewen nie. Kan het hierdie jaar gebeur? Wel, baie beslis. Ek dink hulle het waarschijnlijk een 60-40 kans om het te doen, denk ek. Gert, as jy moes waag om te sê? Ek dink ook Duitsland gaan wen. Nou ja, daar is genoeg bewys om te sê dat daar goeie sokker op ons wag. As ons kyk na al die sokker wat reeds gespeel is in die weke tot en met hiertoe. Ons gaan beslis laat opbly om hierheen te kyk. Ek is seker jy ook. Skakel ook gerus weer saam met ons hier in by Beeld TV. Ons gesels graag weer. Rugby, miskien 'n bietjie cricket volgende keer. Tot later dan, tot ziens.